Nou word die gelofte wat Sarel Cilliers by Bloedrivier afgelê het, plegtig voorgeles. Met geboë hoofde staan die ganse skare in ootmoed. Mijn broeders en medelandgenoten, hier staan wij thans op een ogenblik voor een heilige God van hemel en aarde, om een belofte aan hem te beloven. Als hij met zijn bescherming met ons zal wezen en onze vijand in onze handen zal geven, dat wij hem overwinnen, dat wij die dag en datum elke jaar als een verjaardag en een dankdag, zoals een sabbat, in zijn eer zal doorbrengen, en dat wij een tempel tot zijn eer stichten zal, waar het hem zou behagen, en dat wij het ook aan onze kinderen zal zeggen, dat zij met ons erin moeten delen, tot gedachtenis ook voor onze opkomende geslachten, want de ere van zijn naam daardoor zal verheerlijkt worden, dat de roem en eer van onze overwinning aan hem zal worden gegeven. Die skare neem weer hulle sitplekke in om toegespreek te word. Afrikaner, quo vadis, waar gaan jy heen? Staan dan stil en draai terug, terug na uw volk. Die uur is nou daar. Die sonnestraal uit die hemel val nou op die sarkofaag. Dit verlig nou daardie toewydingsgelofte wat nou en vir altyd diep ingegrif en onuitwisbaar op die hart van elke Afrikaner geskrywe moet staan. Ons vir jou, Suid-Afrika.